Psalm 89 vers 2 tot 9. Ek sal altyd sing van die Here se liefdesdade, sy trou verkondig aan komende geslagte. Ek sê, u liefde en u trou wankel nooit, dit hou vir altyd stand in hemel en op aarde. U het gesê, ek het 'n verbond gesluit met my uitverkorene, ek het 'n eed gesweer vir my dienaar Dawid. Ek sal vir jou 'n nageslag verseker vir altyd en jou troon in elke geslag laat standhou. Sela. Die hemel loof u wondermag, Here, die hemelinge loof u trou. Wie in die hemel kan met die Here vergelyk word? Wie onder die hemelwesens is soos die Here? Hy is God, vir hom het die hemelse vergaderinge heilige ontsag. Hy is magtig, gevrees onder almal rondom hom. Here, almagtige God, wie is soos u? U krag is groot, Here. U trou is oral. Die grootste gedeelte van Psalm 89 is 'n lofsang en in hierdie gedeelte wat ons gelees het, begin die digter om die Here te loof vir sy liefdesdade. Want God is liefde, hy is lief vir jou, hy is lief vir my. En dan sê die psalm, ek sal altyd sing van die Here se liefdesdade, ek sal vir komende geslagte daarvan vertel. En dan gaan hy verder, hy sê, ek wil die Here loof omdat hy getrou is, vir sy trou wil ek hom loof. Weet vandag, God is getrou, God doen wat hy sê hy gaan doen, God sal jou nie in die steek laat nie, hou aan hom vas, want hy is getrou. En dan gaan die psalm voort en sê, nog iets waarvoor ek die Here loof is vir die verbond wat God met Dawid gesluit het. God beloof vir Dawid, ek sal sorg dat jou nakomeling vir altyd op die troon sit. En God het dit ook gedoen deur sy seun Jesus Christus 'n nakomeling van Dawid te maak. Jesus Christus wat nou aan die regterhand van God sit, vanwaar hy sal kom om te oordeel oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. En die psalm sê verder, ek loof die Here vir sy wondermag. Wat God gedoen het, vervul my met verwondering, sê hy. Dink so 'n bietjie na vandag oor jou lewe, oor dit wat God al in jou lewe gedoen het, die dinge waarmee hy jou geseën het. Kyk so 'n bietjie verder as net jouself en jou eie wêreld en jou eie lewe en dink aan hoe groot en goed God is, aan wat hy gedoen het en laat dit jou met verwondering vul. Gaan staan oopmond voor sy skepping en sê, Here, dit wat u gedoen het, dit wat u geskep het, vul my met verwondering. Ons kan nie vandag anders as om saam met Psalm 89 die Here te loof en te sê, wie in die hemel kan met die Here vergelyk word nie? Daar's inderdaad niemand soos hy nie. Wie onder hemelwesens is soos die Here? Niemand nie. Hy is God. Hy moet gevrees word. Meer nog, alle lof, al die eer en al die aanbidding behoort aan hom. Sy krag is groot, groter as enige iets wat ons in ons koppe en op hierdie aarde kan bedink. Here, ek wil saam met Psalm 89 net u loof vandag. Ek wil u loof vir u liefdesdade wat u aan my bewys het, dat u u seun gegee het vir my, sodat ek kan lewe. Dankie dat u getrou is, dat ek kan weet, u kom u beloftes na, dit wat u vir my gesê het in die woord, u doen dit, en u sal dit doen. Dankie Here Jesus, dat u uit die nageslag van Dawid gebore is. Ek staan vandag oopmond in verwondering voor wat u geskep het, voor wat u gedoen het, ook in my lewe. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.